tyd toe keiser Nero die Christene so wreed vervolg het. Ons bevind ons in 'n tronksel in Rome, waar die jong Christenman Demetrius oor 4 dae in die arena moet ingaan om voor die leeu's gewerp te word. Hy word deurgaans deur spiere bewaak. Verus is 'n gesant van Nero. Hy besoek elke dag vir Demetrius, omdat hy graag wil vir 'n vriend van hom, Corpianus, 'n guns bewys, die jongman oor te haal om van sy geloof af te sien en hom sodoende van die dood te red. Verus bring ook sy jongdogter Flavia saam, omdat hy meen die jongman sal eerder na haar luister. In die volgende dae probeer Verus en Flavia albei om vir Demetrius van sy geloof te laat afsien. Die vraag is, hoe gaan Demetrius daarop reageer? Ek is hier op 'n amptelike besoek. Ek wil 'n paar van jou gevangenes spreek. Ons gaan begin met die Christen Demetrius. Sal ek hom hierheen bring, of wil hy saamstaan? Ek bring ons sommer hierheen. En laat hy so 'n rukkie, los ons so 'n rukkie in die gesel, want ek en my dogter Flavia gaan hom gereeld hier in die sel kom besoek. Goed, my heer. Ek weet nog nie waarom ek moes saamkom nie. Ek het nie lus vir hierdie tronk nie. Ek het jou al reeds gevra, dat jy vir my 'n guns moet doen. Ja, wat? Luister nou mooi. Hierdie jong man, Demetrius, is een van die Christene. Hy was gister deur die keiser Nero veroordeel om Sondagmôre voor die leeu's gegooi te word. Maar wat het dit nou met my te doen? My vriend Corpianus het my gisteraand kom besoek. Corpianus is 'n vriend van Demetrius se vader. En hy het gevra of ek vir Demetrius van die dood kan red. Maar wat kan die vader dan doen? As die keiser hom reeds veroordeel het, is daar mos niks meer aan te doen nie. Daar is net een uitweg. Dat Demetrius van sy geloof afstand doen. Ons sal hom dan dadelik vrylaat. Al wat hy moet doen, is om te sê dat hy nie meer in sy God glo nie. Dan sal hy 'n vryman wees. En jy moet my help om dit reg te kry. Ek, vader, maar wat kan ek doen? Jy kan met hom vriende maak. Julle is albei jonk. En hy sal na jou luister. Jy kan saam, elke dag, saam met my na die tronk toe kom en hom kom besoek en met hom praat. Ek sal dit nie doen nie. Ek het niks hiermee te doen nie. Wil jy liewer dat Demetrius voor die leeu's gegooi word? Ek het niks met hom te doen nie. Ek ken hom nie eers nie. Ek wil graag my ou vriend Corpianus 'n guns bewys. Anders sou ek my ook nie daaroor gesteer het nie. Flavia, maar ek wil hê jy moet op my onwil doen. Wel, ek weet nie. Ek weet nie of ek dit kan doen. Onthou dat Demetrius niks hiervan mag weet nie. Dis nog net 4 dae. Dan sal ek nie meer lastig val nie. Ek is nie seker dat ek... En volgende week kan ons praat oor daardie reis wat jy so graag wil gaan. 'n reis? Dan kan ek nuwe rokke ook kry. Goed, as ek dit dan moet opkoop. Nou goed dan. Hier kom hulle.
Is jy Demetrius? Ja, Ek bring jou 'n aanbod van die keiser. Dis vandag Woensdag. Sondagmôre sal jy voor die leeu's gegooi word. Nog 4 dae, Demetrius. Jy het nog 4 dae om te lewe. ek weet, ek het die dae getel. Die keiser is gewillig om jy los te laat. Vandag nog. Los te laat? Ja, op voorwaarde dat jy afstand doen van jou geloof. Al wat jy moet doen, is om hierdie vorm te teken. En te sê, dat jy nie meer in jou God glo nie. Dan kan ons jou vandag laat vrygaan. Dit sal ek nooit doen nie. Moet nie dwaas wees nie. Het is maklik genoeg om net afstand te doen van jou geloof. Oor 'n paar uur kan jy by die huis wees. Nee, ek is nie gewillig om die prys te betaal vir vryheid nie. Ek sal die meester nooit verloon nie. Demetrius, daar gaan vandag nog 2 van jou vriende voor die leeu's gegooi word. O, meester, bewaar hulle en maak hulle sterk. Elke dag gedurende die volgende week van feesviering gaan daar 20 Christene die arena binne gaan. En Sondagmôre gaan dit jou beurt wees. Nog 4 dae, Demetrius. Nog 4 dae. Ek sal nie afstand doen nie. Jy's gek, man. Jy moet net ek moet nog 'n paar gevangenes gaan spreek. Kom Sepier, my dogter kan hier by hom wag. In hierdie saal, my heer? Ja, sy sal veilig wees. Goed, my heer, die ander Christene is in die agterste selle. Ek is Flavia. Kan ons 'n bietjie gesels totdat my vader terugkom? Is jy sy dogter? Ja, ons woon in die Karpusheuwel, net onderkant die groot olyfbome. Ek ken die plek. Toe ek 'n klein seentjie was, het ek dikwels saam met Sextus daar in die bome geklim. Ek ken vir Sextus. Ek het hom gister gesien. Hy is aangestel as kaptein op een van die keiser se skepe. Ek is bly om dit te hoor. Dit was altyd sy ideaal om eendag self kaptein te wees. Ja, hy vertrek môre met sy skip na Citrus in Alexandrië. Hulle gaan graan haal vir die keiser se skepe. Hulle sal 6 maande weg wees. Hulle het glo onderoffisiere op die skip nodig. As jy vry was, kon jy saamgegaan het. As ek vry was, ja. Hy was gister vol geesdrif vir hierdie reis. Hy lewe net vir die buitelug en die wind in sy gesig en die donker wolke wat oor die horison kom en die lokkende ver lande en die vreemde stede. Hy beweer mos dat jy op die diep waters waarlik vry is, met die kalmte van die groot ruimtes rondom jou. Môre aand kan jy by hom wees op die diepsee, met die sterrebok aan jou kop en die groot vryheid in jou hart. Ek mag sy naam nie verloon nie. Ek mag nie. Maar julle glo mos dat ontrou vergewe kan word. Jy kan die saak weer met jou God regmaak in Alexandrië. Jy kan daar nuut begin, weer by die gemeente aansluit, jou boete betaal of wat julle ook al moet doen, en dan weer 'n goeie Christen word. Jy is nog jonk, en nou wil jy jou lewe verniet weggooi? Wat help dit om te sterwe? As jy lewe, kan jy nog baie werk vir hierdie meester van jou doen. Wil jy gaan sterf? Ek wil nie sterwe nie. Ek wil lewe en werk en na die ver lande gaan, waar daar vrede en rus en vryheid is. En hier wil jy sterwe? Jy wil leeu sien aanstorm en hulle gebrul en die geskree van die skare hoor. Nog 4 dae, dan moet jy gaan. Doen net afstand, net tydelik. Jy kan weer teruggaan na jou God toe. Teken die verklaring
en dan stap jy vandag nog hier uit. Ek sal vir Sextus vra om vir jou plek op sy skip te hou. Moenie, Flavia, asseblief, gaan net weg. Moenie meer met my praat. Hier kom my vader nou. Ek sal jou kans gee om na te dink. Môreoggend kom ek weer met jou gesels. Môreoggend sal daar nog 3 dae oor wees voordat jy moet sterwe. Kom Flavia. Gesê dat ek die vandag kan moet verwag. Demetrius het die hele nag gebid. Vandag kry ek niks uit op my nie. Word wakker jy. Hier is iemand om jou te spreek. Wil jy hê ek moet bly? Nee, ek wil alleen wees. Goed, roep my as jy my nodig het. My vader stuur vir jou 'n boodskap, Demetrius. Hy sê dit is vandag donderdag. Daar is nog 3 dae oor. Nog 3 dae voordat ek die meester ontmoet. Nog 3 dae voordat jy leeu's tegemoet stap. Ek het gisteraand met Sextus gepraat. Sy vertrek is uitgestel tot môre aand. Hy het nog plek op sy skip oop en hy stuur vir jou 'n boodskap. Hy sê hy gaan reguit na Alexandrië seil. Julle sal nie land sien voordat julle daar aankom nie. Dit help nie, Flavia. Ek gaan nie saam nie. Ek het lank met Sextus gepraat. Hy is so 'n halwe Christen. En hy sê jou baie graag wil help, Demetrius. Hy sal alles vir jou regmaak. Ek het vannag die saak met die meester uitgemaak. Flavia, ek gaan nie ontrou word nie. Demetrius, gister was jy 'n onbekende man wat ek probeer help het ter wille van Corpianus, wat jou vader se vriend was. Maar gisteraand het Sextus en ek oor jou gesels. En vandag wil ek jou help om jou eie ontwil. Sextus wag vir jou, Demetrius. Nee, Flavia, ek gaan nie. Waarom is jy so koppig? Kan jy nie verstaan wat vir jou wag nie? Dit is jy wat nie verstaan nie, Flavia. Die meester wat ek liefhet, het na die kruis gegaan om my ontwil, en ek mag nie bevrees wees om vir hom te sterwe nie. Dit is so onsinnig dat jy wat jonk is en soveel talent het, nou vir 'n dwaase droom moet gaan sterwe. Jy kan nog soveel doen vir hierdie meester van jou, as jy net besluit om vir 'n kort rukkie van jou geloof afstand te doen. Die meester het gesê dat diegene wat hom verloon vir die mense, hy ook sal verloon vir die Vader wat in die hemele is. Demetrius, gaan jy jou lewe weggooi vir 'n dwaase droom? Weet, luister Flavia, ek gaan nie met jou argumenteer nie. Jy sal tog nie verstaan nie. Die Christendom kan nie oorwin word nie. Hulle kan ons doodmaak as hulle wil. Daar is altyd ander om ons plekke te vul. Die leer van Christus gaan die wêreld oorwin. Gisteraand het die keiser 'n tuinparty gehou en hy wou lig hê. Weet jy waar het hy die lig gekry? Hy kan net raai. Hy het 'n klomp van jou vriende in teer gedoop en aan pale vasgemaak en aan die brand gesteek. Och, dit was verskriklik. Watter saak maak dit? Of ons nou reeds die meester ontmoet, of oor 'n paar jaar. Ons sal tog by hom wees. Die keiser kan met al sy wreedheid die Christendom nie uitroei nie. Jy is onmenslik. Jy is... Ag, ek weet nie wat om te sê nie. Dit lyk my jy is bly dat jou vriende verbrand is. Ek is bly dat hulle tot die einde toe getrou gebly het. Hulle het reeds die kroon van geregtigheid uit sy hand ontvang. Demetrius, kom ons
vergeet nou van al die verskrikking. My vader nooi jou na ons huis om na ons huis te kom totdat jy môre saam met Sextus na Alexandrië vertrek. Vanaand sal ons in die tuin sit en gesels. Dit is stil daar onder die bome. En ons kan gesels oor ou vergete drome, oor die dae wat verby is en die dae wat nog gaan kom, en oor die werk wat jy gaan doen in Alexandrië. En terwyl ek saam met jou in die tuin sit, lê my vriende hier in die gevangenis en wag op hulle dood. Ek sal onthou dat ek aan hulle ontrou geword het, en sal geen rus ken nie. Nee, ek kan dit nie doen. Sextus het my vertel van die gedigte wat jy geskryf het, en dat jou leermeester voorspel het dat jy 'n groot digter gaan word. Kom saam met my, Demetrius. Ek sal met jou saamgaan na Alexandrië. Ek sal doen net wat jy vra. Ons is jonk en die lewe lok ons om te kom. Ons sal onder die olyfbome van Palestina loop, en ons sal saam afhardloop na die strande van Alexandrië. In Tyrus sal ons die wit seile van die vissersbote sien aankom teen die westerlig. En jy sal jou gedigte skryf om mense te besiel en hulle harte bly te maak. En teen die aand van 'n helder sondeurdrenkte dag sal ons na die Flavia, ek ken 'n liefde wat groter is as enigiets wat jy kan bied. Die liefde van die Meester wat my gered het. En al die skoonheid van die verlande kan nie opweeg teen die wonder van die paleise van vrede nie. Sy hoogste skoonheid het hy opgewerk vir die nuwe Jerusalem. En ek sal saam met hom deur die goue strate loop. Nee, Flavia, ek sal nooit afstand doen. Jy is buite jou sinne. Jy weet nie wat jy sê nie. Daar gaan binnekort nog een sterwe, nog 'n dromer wat verskeur moet word. Het jy geen gevoel nie, geen selftrots nie. Daar is nog 3 dae, net 3 dae oor om te besluit. Verstaan jy? Nog 3 dae, dan sterwe jy. Tyd om te gaan, Flavia. Goed, ek gaan sipeer. Ek het lus en los jou aan jou lot oor. Ek hoop net dat jy tot besinning kom. Nog 3 dae. Dis Vrydagmôre, Demetrius. Jy het nog 2 dae oor om te besluit. Ek verstaan van Flavia dat jy met hierdie dwaase houding van jou volhard. Ek wil net waarsku dat ons paaie uiteenloop, tensy jy tot besinning kom en hierdie vorm teken. Daar is iets anders wat ons paaie bymekaar kan hou, Ferris. En wat is dit? As jy ook besluit om 'n Christen te word. Die jou verwaardheid gaan jou niks help nie. Jy staan aan die verkeerde kant, Ferris. Die Christendom moet oorwin. Hier in my sel het ek die fondamente van die Romeinse ryk oorskud. Wanneer Nero al vergeet is, sal die gelowiges nog God aanbid. Wanneer die lyke van die Romeinse soldate op die slagveld uitgeteer lê, sal die leer van gelowiges van oorwinning tot oorwinning gaan. Jy praat teen jou beter wete. En jy weet dit. Wie gaan miskien die ondergang van die Romeinse ryk bewerkstellig? 'n Joodse profeet van Kana. 'n man wat gekruisig is as 'n misdadiger. Nee, die koning van die eeue gaan dit doen. Maar jy weet nie waarvan jy praat nie. Kom Flavia, ek moet loop. Aan hom is geen saam te speel. Nee, Vader, dat ek met hom gesels.
Vader kan maar gaan, ek sal later kom. Jy kan maar probeer, maar dis vir my net tyd mos. Demetrius, is jy nog so seker van jou saak? Gisteraand het 3 van jou vriende afstand gedoen van hulle geloof. Meer en meer doen dit elke dag. Dis klaar met julle Christelike beweging, Demetrius. En gisteraand is Tertius op die brandstapel verbrand. Tertius, my vriend Tertius. Ja, hy het gloumoedig begin, maar toe die vlamme hoër klim, het hy begin smeek om verlos te word. Hy het gesê dat hy sy geloof sal verloon, maar dit was te laat. Tertius was my beste vriend. Hy was altyd so sterk, so oortuig, so seker van ons saak as Christene. Jy sien, Demetrius, dit help nie. Julle God kan julle nie help, eers om getrou te bly nie. Kyk hoe sterf hulle almal. Net die wat afstand doen, word gered. Kom Flavia, ons moet gaan. Ek kom, Vader. Nog 2 dae, Demetrius. Jy moet nou kies. Vryheid of om soos Tertius te sterwe. Om te lewe of om te verloor. Kies, Demetrius. Die blou water van die Middellandse See, die vryheid van Alexandrië of die dood in die arena. En dit is die laaste keer wat ek vir jou gaan kom sien. Ek wil hê dat ons die gesprekke van die afgelope paar dae moet vergeet. Ek is jammer dat ek soms hard teenoor jou was. Ek kom net vra of daar iets is wat ek vir jou kan doen. Is daar iets wat jy graag wil hê? Ek het so 'n slegte nag gehad, Flavia. Ek kon nie slaap nie. Ek het gedroom van die reëne en van die leeu's. Flavia, jy moet my help. Ek is so bang dat ek ontrou gaan word. Dit was so donker en eensaam in die sel. Ek het vir Tertius gesien in die vlamme toe hy smeek om genade. En sy gesig was oud en verwronge in my drome. Flavia, jy moet my help. Jy weet wat om te doen. Doen afstand van jou geloof en hulle sal jou vrystel. Ek sal my vader gaan roep as jy... Nee, kan jy nie sien dat ek dit nie kan doen nie? Ek mag aan myself nie ontrou word nie. My meester verloon en my vriende in die steek laat. Nee, ek mag nie. Kan jy nie verstaan dat ek nooit weer rus sal hê? En dat ek altyd met my eie verwyte en verbitteringe sal met saamleef nie? Dis eienaardig, maar ek dink jy het reg. Ja, jy kan dit nie doen nie. Jy kan nie aan jouself ontrou word nie. Ek dink ek sal hier diep in my hart teleurgesteld gewees het. En tog weet ek nie waarom nie. Ek is nie bang vir die dood nie. Ek is net bang dat ek ontrou sal word. As ander ontrou geword het, hoe sal ek dan as Tertius, wat so sterk was, help my, Flavia? Ek het nooit gedink dat ek jou sal help nie, maar ek sal dit doen. As my vader net nie hiervan hoor nie. Kom staan hier naby my, Demetrius. Kom vat my hand. Ek wil met jou praat. Jou hande is koel, Flavia. Dis soos die lafenis van 'n koel waterstroom. Kom sit hier op die bank, Demetrius. Het jy altyd in Rome gewoon? Ja, ek is hier gebore en het hier groot geword. Nou die dag
het jy my vertel dat jy en Sixtus saam gespeel het in die olyfbome naby ons huis. Ja, dit is toe ons baie jonk was. My ouers het nog geleef en ons het daar naby gewoon. Ons het dikwels in die skaduwee van die bome gaan lê en gesels. En Sixtus het natuurlik vertel hoe dat hy eendag kaptein van 'n skip wou wees en van Rome af wou wegsail. Ja, na die verre lande waar vreemde volke woon. Hy kon sulke mooi prente skilder van mense en plekke wat hy nog nooit gesien het nie. En later het Sixtus siek geword. Ja, hulle het nie gedink dat hy ooit weer sou kon loop nie. Maar hy het deur die jare homself gedwing om te loop, omdat hy kaptein wou word. Hy het aan homself getrou gebly, omdat hy 'n ideaal gehad het. Ons doen dit seker maar almal. Ja, ons doen dit almal. Wanneer het jy dan die meester ontmoet, Demetrius? Dit was toe Paulus vir die eerste maal hier na Rome gekom het. Ek het eendag heel toevallig vir Lukas ontmoet. Lukas was sy vriend. Hy was in Genesië. Ek ken vir Lukas. Hy woon nie ver van ons nie. Is hy nog vry? Ja, Ek was so bang dat hulle hom sou opsluit. hy is nog vry. Het hy jou van die Here vertel? Ek het hom dikwels in die aande gaan besoek en dan vertel hy my van die meester. Eendag het hy my daar in die gevangenis geneem om Paulus te ontmoet. Paulus het my vertel van sy lewe, hoe hy die gemeente van Christus vervolg het en hoe dit die meester naby Damaskus aan hom verskyn het. Daardie aand het ek ook besluit om hom te volg. En sal jy nooit afstand doen, Demetrius? Nooit nie. Maar ek is so bang dat ek op die laaste oomblik 'n lafaard sal wees en die meester sal verloor. Wat kan ek doen om jou te help, Demetrius? Ek wil hê jy moet vir my bid, vanaand en môreoggend. Ek wil graag, maar ek weet nie hoe nie. Hoe bid 'n mens? Jy praat net met God. Hy sal nie na my luister nie. Ek behoort nie aan julle nie. Hy sal luister, Flavia. Ek sal iets anders doen. Ek sal vir Lukas vra om vir jou te bid. Sal jy regtig, Flavia, vanaand al? Ek sal vanaand na sy huis toe gaan. Ek beloof dit. Ek sal met hom gaan gesels. Tyd om te gaan, Flavia. Ek kom. Ek sal jou nie weer sien nie, Demetrius. Ek sal môre aan jou dink en as ek kan, sal ek vir jou bid. Moenie gaan nie, Flavia. Ek is te bang om alleen te wees. Bly hier. Asseblief, moenie weggaan. Ek kan nie alleen bly nie. Kom, Flavia. Ek moet nog die voordeur sluit. Ek gaan van môre af met verlof en die ondersoeker sal jou dan bystaan. Moenie bevrees wees nie, Demetrius. Ek weet, jy sal nie ontrou word nie. Wat is op dit? Ja, meneer. Dis nie die waar nie. Gister van Cyprus aangekom. Hy het verplaas Rome toe. My eerste dag aan diens hier. Demetrius, jy weet wat 'n dag dit vandag is, né? Die dag van die opstanding. Ons sin, dis Sondag, die dag van jou dood. Die meester het op Sondag opgestaan. En jy sterwe op Sondag. Ek gee jou nog 'n kans. Doen afstand van jou geloof. Dan kan ons jou vrylaat. Nee, Sien jy daardie deur? Aan die einde van die lang gang is 'n staalhek na die arena. Aan die linkerkant. Verstaan jy Demetrius? Dit sal jou laaste stap wees wanneer jy by die eysterhek uitstap.
Dit sal die laaste keer wees dat jy die lig sal sien en die son. Daardie leeu's is honger. Vir die laaste maal, doen afstand van jou geloof. Vir die laaste maal? Nee. Dan kan ek niks meer vir jou doen nie. Anders op hier. Ek gaan by die keiser sit. Dit sal aanskouliker wees as 'n paar Christene tegelyk sterf. Dit sal opwindend wees om dit daar van bo af te sien en te aanskou. As jy arena gereed is, kan jy die gong 3 maal slaan. Dan laat jy die Christene in die arena. Demetrius, ek vra jy nog eenmaal. Dit help nie om verder te praat nie, Ferris. Vaarwel. Nou ja, ek het my bes gedoen. Gaan jou gang. Julle Christene, verbaas my altyd. Ek sal my tog van my godsdienst laat doodmaak. Miskien kan dit nog gebeur. 'n Mens weet nooit wie die meester kan roep nie. Nie ek nie, so dwaas as ek nie. Toe ek in Cyprus was, het ons eendag. Wie is jy? Flavia, wat soek jy hier? Ek het na jou toe gekom, Demetrius. Hier word nie besoekers toegelaat nie. Ek is ook een van hulle onderstuur. Ek weet niks van jou af nie. Ek weet. Ken jy die amptenaar Ferris? Nou ja, hy is my vader. O, het hy jou gestuur? Waarom het jy nie lank so gesê nie? Maar dan mag jy mos nie wees nie. Wat sal jou vader sê? Toe maar onderstuur, ek dra die verantwoordelikheid. Dis Sondagmôre, Demetrius. Ek is gereed, Flavia. Daar is geen vrees meer in my nie. Ek weet, want ek het vir jou gebid. Ja, ek kon dit aanvoel. Ek was gisteraand by Lukas. Ons het lank gesels en saam gebid. Hy stuur vir jou 'n boodskap. Ja? Hy sê, ek moet jou herinner aan die laaste woorde van Paulus. Ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wedloop volëindig. Ek het die geloof behou. Nou is my weggelê die kroon van geregtigheid, wat die Here, die regverdige regter, vir my in die dag sal gee. Die kroon van geregtigheid. Wanneer ek instap, sal ek aan hierdie woorde dink en aan jou stem wat dit gesê het. Vir my wag daar ook 'n kroon, Demetrius. Hier is groot fout. Ek het beveel om niemand hier toe te laat nie. Moenie bekommerd wees nie, Flavia. Ek is nie meer bang nie. Demetrius, ek is gisterand gedoop. Gedoop? Maar Ja, ek het Christus ook aangeneem. Ek het vir Lukas gevra om my te doop voordat ek sterwe. Hy het dit gisterand gedoen. Flavia, jy ook 'n Christen. Nou loop my hart oor. Nou sal ek blymoedig die arena ingaan. En ek gaan saam met jou. Jy gaan saam. Flavia, wat sê jy? Jy kan nie. Ek verstaan nou nie wat jy aangaan. Jy mag nie. Wat is jou bevele, onderstuur? Om al die Christene saam uit te stuur in die arena en niemand anders nie. Ek is ook 'n Christen. Voer jou bevel uit. Bewaar my van hierdie misverstand. Jy kan nie, Flavia. Ek sal dit nie toelaat. Demetrius, ek het net een versoek. Hou my hand vas as ons die arena instap, soos jy gister my hand vasgehou het. Ja, Flavia, ek sal. Toe ek die ander dag vir jou gesê het dat ek met jou sou saamgaan na Alexandrië, het jy gedink dat ek jou net wou verlei. Dit is nie so nie, Demetrius. Ons sal nie saam oor die see kan seil na die eilande toe nie, maar ons sal saam die grootste avontuur tegemoet stap. Die dood sal ons nie skei nie, nee, Demetrius? Nee, en ook nie van ons liefde vir Christus nie.
Ons gaan saam, Demetrius. Ja, ons gaan saam met hom, Flavia. Gee my jou hand, Demetrius. Kom ons gaan die meeste tegemoet, Flavia. Ja, Demetrius, kom ons gaan. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning.